Lion Jay, welkom by Radio Overberg, maar meer welkom in die musiekbedryf. Waar was jy? Kom ons begin by wie is Lion Jay? Ja, Lion Jay is eintlik maar ou wat eers klomp jare in die polisie was. Ek was 17 jaar in die polisie en in daai tyd het ek maar groot geword. Ek het vroeg begin as 'n jong man. Dit het duidelik geword vanaand dat ek gaan nou nie kan musiek doen as 'n loopbaan nie, want ons het daai tyd in die 90's, die land was in onluste en dit was net werk, werk, werk. In 'n baie moeilike tyd. Maar ja, toe ek kinders gehad, ek het 'n vrou gekry en nie noodwendig in daai volgorde nie, maar ek was geskei van my eerste vrou en ja, toe het ons 'n klomp kinders deur die jare en ons het hulle groot gemaak en dit was duidelik dat ek nie gaan sing nie. Toe ek het maar as 'n polisman om my geldjie aan te vul, maar altyd musiek gemaak by plekke en 'n paar rand verdien, maar nie regtig gesing nie. Ja, en toe ek nou al die kinders uit die huis uit is en dinge is nou so dat ek dis makliker vir my om te kan sing en my droom na te leef, toe het ek afgeskop verlede jaar en besluit ek gaan nou ernstig in hierdie musiek ding ingaan. Ek ken mense in die musiekbedryf en dit is nie 'n maklike bedryf nie. So en ek is daarom nie eerstaans afhanklik van die inkomste van die musiek af nie. So ek het 'n voltydse werk waaroor ek wat daarom help dat ek kan oorleef. Jou debuut enkelsnit Dance Forever. Jy gaan vir ons moet vertel, want daar is definitief 'n storie agter elke eerste uitreiking. Ja, dis eintlik 'n interessante ding. Ek het begin met 'n enkel eerste CD wat ek opgeneem het met maar cover liedjies van al die lekker musiek wat my beïnvloed het deur my lewe. Baie ouerige musiek van dit is van die 63's tot die by die 93's. Toe ek 'n tweede CD uitgebring en dit was duidelik dat almal die hele tyd net vra, maar waar is jou eie musiek? Het jy nie eie musiek nie? En toe voel ek, as ek dit dan nou wil doen, as 'n kunstenaar en ek wil dit ernstig doen, dan moet ek iemand kry wat weet wat hulle doen. Toe gaan kontak ek vir Dennis East en ek vra vir hom, sal hy nie vir my 'n liedjie skryf nie. Ons het toe ontmoet aan die Kaap, sommer by 'n koffiewinkel, eers by sy huis, het draai gemaak en toe het hy vir my verduidelik wat is sy manier van werk en sy agtergrond en al sulke dinge. Ons het mekaar van geen kant af geken nie, maar dit was 'n verskriklike aangename persoon en ek het van daar af het hy toe vir my 'n liedjie geskryf. Hy het 'n gedagte gehad, maar ek het ook vir hom gesê dit moet iets wees van liefde, iets wat mense byval sal vind. En dit moet gaan daaroor dat 'n mens kan op 'n aand memories bou wat vir altyd kan hou. En Dance Forever is juis gebaseer daarop dat 'n mens daai spesiale aand saam is en daai dans en spesiale aand sny die wêreld uit en jy kan daai gedagtes van herinneringe bou vir altyd. Kan ons net gou-gou raak aan die feit dat jy nou Lion Jay geword het van Leon af? Daar's 'n baie goeie rede daarvoor. Jy het as gevolg van 'n sportbesering het jy musiek ontdek. Wat gebeur het is ek is maar 'n sportkind gewees. Ek het nie verskriklike talent gehad nie, maar ek het baie deelgeneem en ek is een van daai ywerige tipe mense. En dit het nie sleg gegaan nie tot op 'n stadium lyk dit vir my met die karate en die atletiek en die rugby het ek 'n bietjie van 'n groeiprobleem ontwikkel wat hulle in Schwermans noem. En toe ek eendag in die swembad ingeduik en toe is my wervel ontwrig en toe moes hulle my in traksie sit en dit het net so bietjie meer as 6 maande gevat vir die wervel om reguit te trek. Sodat ek weer begin gevoel in my bene kry. So toe moes ek van voor af leer loop en dit het veroorsaak dat ek toe nou geen sport mag doen nie, maar toe ek maar in die kultuur probeer aangaan en maar in die koor gesing en op die ou ene op die universiteit in die studentegeselskap. Ek het bietjie opgetree op die verhoog saam met ouens soos Richard Loring en Joseph the Amazing Technicolor Dreamcoat deur die land getoer. Ja, so musiek en dit was maar my passie gewees toe en verhoogwerk en daai tipe ding. Lion Jay, maar jy is al 'n hele ruk lank getroud. Ja, ek is al 28 jaar getroud. Dit is mooier as mooi om in ag te neem dat jy in die polisiediens was en jy steeds 28 jaar lank getroud. Wel gedaan aan julle albei. Dit was 'n ander wêreld en 'n ander reëls en ander dinge, maar ja, ek het by die polisie aangesluit hier in 1988
en ek het by die polisie bedank in 2005. Ja, so 17 jaar diens en ek het hard gewerk. Ek was al op 25 'n kaptein gewees en ek het baie gedoen wat gesê wat die reëls sê, maar toe begin reëls te verander en ek het nie ingepas nie. Waar kan ons vir jou gaan kuier? Het jy 'n Facebookblad, Instagram? Waar soek ons vir Lion Jay? Ja, nee, ek is maar vars nou met hierdie media hierdie sosiale media ding, maar ja, ek het 'n Facebookblad. Jy kan my kry op Lion Jay. Dit is my Facebookblad op Facebook en dan het ek ek is op Twitter en op Instagram en ek is op TikTok. Maar al die angles kan ek nie altyd onthou nie, dis altyd die slegste ding. Ek dink dis Lion_J1 is dit op Twitter en ek dink op Instagram is dit Leon Jacobs 148. Op watter musiekplatforms gaan ons Dance Forever kry? Op meeste van die platforms. Dit is op Deezer, Spotify, YouTube. Jy kan dit op iTunes, Apple Music. Daar is, dis legio. Daar is, ek dink, so iets soos 30 of so platforms. Ek dink hulle is op meeste van die platforms gelaai. Baby, I know this will be an unforgettable night. We can make it an eternity, you and me tonight. Crazy but true, we are shadows in the candlelight. Together.